Letters from a Serial Killer. Hi julle, julle ken my as Mariska van Devilsdorp en hierdie is my series waar ek briewe gaan lees wat uit die tronk uitkom. So for those of you who are new, here's some letters that a serial killer wrote to me. Volg my in die journey wat ek deur die briewe werk en krap vir nuwe info wat met die saak te doen het en kom ons kyk wat kan ons bietjie meer leer. Hierdie brief is net voordat Leroux gefonnis is aan my geskryf en daar kry ons klein bietjie meer 'n idee van wie Cecilia is. Kom ons kyk. Cecilia het ons even oorreed dat sy 'n werewolf is. Sy sou kwaad word en dan soos begin growl en uitfreak en soos loud grunting geluide maak en dan badkamer toe storm. Die deur toe klap en dan hoor jy hoe goed rondval in die badkamer. Exclusively available to friends of Frisky Mariski. Sign up and become a member now, ma se kind.